Thanks David Johnson, aka Liam van Getroud Met Rugby, en wat ek meeste gaan mis is my crew, die behind the scenes jokes en grappies, en my on-screen crush Christine. Ek is lief vir julle almal. Daar is waarheid in die gesegde wat lei dat alle goeie dinge op een of ander tyd tot 'n einde moet kom. En is beslis die geval vir Getroud Met Rugby. Mama gaan jou so mis. Die eindfluitjie blaas vir 'n finale keer vir die gewilde sportsepie Getroud Met Rugby in September van die jaar. Mnet se direkteur vir kykNET-kanale, Waldimar Pelser, kom verklap 'n bietjie meer oor die faktore wat 'n rol gespeel het agter hierdie besluit. En die akteurs kom kuier saam in hierdie week se episode van Kassie-Kuiers. Nou, Getroud Met Rugby was aanvanklik in 2009 as 'n 13 episode dramareeks op kykNET uitgesaai. Die reeks speel af in die fiktiewe wêreld van die Striders rugby span. En terwyl ons as kykers dit beslis gaan mis, moet die akteurs wat vir jare hierdie stories na ons klein skerm gebring het, ook totsiens sê. Kikies! Ek is ongelooflik jammer. Ek kyk mooi agter my prinses van Valtrami, hoor jy my? Ek sal oom. Wie is jou oom? Pa? Van die reekse af, na die movie toe, na die sepie toe. Hoogtepunte, daar is te veel om te noem, maar ek dink dit was van my kant af letterlik net almal saam wat week gewerk het en ja, van akteurs af na die crew, na obviously Dion Opperman en sy skryfspan. Wel nie maar TV-programme wat gekanselleer word of selfs nie hernie word nie, is maar sekerlik deel van die DNS van die TV-landskap. Maar vir die van ons wat nou bietjie wonder, hoekom 'n besluit soos dit geneem word, watter faktore speel eintlik 'n rol? Renaldo, dit is baie lekker om met jou te praat en met die kykers van Kassie-Kuiers. Die grootste faktor hier is 'n beginsel dat jy moet jou aanbod vernuwe. En sodra jy daai beginsel aanvaar, dan moet jy begin kyk, goed, maar waar is vernuwing die nodigste? Op 'n kanaal soos kykNET wat 'n paar sepies het, 3 sepies wat gelyktydig hardloop oor baie jare. En dit is die enigste programme wat 5 dae week op die lug is die sepies. So dus wanneer jy kyk na vernuwing, kyk jy gewoonlik by daai programme wat elke dag op lig is. En jy kan nie jou aanbod die heeltyd dieselfde hou nie. Ons is in 'n baie mededingende omgewing waar kykers nogal bederf is met baie alternatiewe ook tot wat ons by kykNET bied. En ons wil kykers nooit laat voel dat ons hulle loyaliteit en die ure wat hulle vir ons gee in die middag of ons innooi in hulle huise, dat ons dit as vanselfsprekend aanvaar nie. En so daarom moet ons vernuwe. En so om te vernuwe, as jy byvoorbeeld 'n webblad het, of jy 'n stromingsdiens en jy wil vernuwe, dan hoef jy nooit enigiets af te haal nie. Want jy kan dit nog goed bysit. So die beginsel van soos 'n webblad of 'n stromingsdiens is die inventaris wat jy kan aanbied vir mense is onbeperk. Ja. So as jy mense wil opgewonde hou of geboei hou, jy sit net heeltyd nuwe goed by en jy hou al die ou goed. Maar op 'n TV-stasie, 'n lineêre soos wat hulle noem in die bedryf, 'n lineêre TV-stasie soos kykNET, is daar net 24 uur in die dag. En daar is net 4 uur wat beskou word as peak tyd of spits kyktyd, prime times wat hulle sê. Dit is selfs 'n bietjie minder as 4 uur, maar dit begin so 6 uur en dit loop tot so na 9 as jy baie gelukkig is, sommige aande tot 10, maar eintlik tussen 6 en 9. So jy het eintlik baie min ure waarin jy vir jou kyker moet wys hoe lief jy vir hulle is en dat jy regtig omgee daarvoor om saam met hulle nuwe paaie te stap met nuwe programme. Jy kan nie net nuwe goed bysit nie, jy moet dan ook iets wat reeds daar is wegvat. So dit is nou maar dit kom met die territories wat hulle sê van 'n TV-stasie waar die ure is beperk. Jy kan nie net nie goed bysit nie. En ons het vir onsself ook gesê en ons het vir die vervaardigers gesê en vir die ongelooflike rolverdeling en produksiespan wat Getroud Met Rugby as 'n sepie oor 6 jaar gemaak het en as 'n drama vir 5 jaar voor dit. Dis 'n familie wat amper nou vir 11 jaar eintlik by kykNET is. Ons het nie aangekondig dat dit vervang gaan word omdat Getroud Met Rugby nie suksesvol was nie. Getroud Met Rugby was suksesvol. Ons het net besef dat as jy aan al jou suksesse gaan klou, gaan jy nooit nuwe suksesse maak nie. Dis 'n baie suksesvolle sepie. Ons is baie lief vir hulle. Ek hoop hulle is nog steeds lief vir ons. Ons het moeilike gesprekke gehad, maar ek glo dat almal verstaan waar ons vandaan kom. Na rits, ek het jou my jou dooie man pity party. Wat?
My hart is baie, baie seer. Vir verskeie redes. Ek het fantastiese vriendskappe hierso gemaak. Ek was die geleentheid gegee om elke liewe dag my passie uit te lewe, want wat ek doen is nie net my werk, maar dit is my hart, dit is my lewe, dit is my passie, soos ek sê. En ek is baie lief vir my karakter, al het sy mense verskriklik kwaad gemaak. En sy gaan op baie. Het sy net soveel leiers en dit is so lekker en, om met al die leiers te speel. En die feit dat die skrywers my vertrou het om dit te doen. En ja, ek gaan dit mis. Maar ek weet alles het 'n begin en 'n einde. Ons is seisoen vir alles. Watter boodskap het jy wel vir daai geharde Getroud met Rugby aanhangers wat elke week saand 6:00 voor die kassie vasgenaal gesit het? Ons weet dat baie geliefde programme op kykNET het al geëindig en mense hou nie op liefies daarvoor nie. Dit word deel van ons kultuurskat, ons gesamentlike kultuurskat. Maar gee ons kans om om te gaan weer dink oor waar ons nou in 2022. Waaroor wonder ons huisgesinne wat kykNET kyk, waaroor droom julle? En wat sal vir julle iets wees wat julle tyd waardig is 6:00 op 'n maandag tot donderdag. Daar's groot planne. Ek gaan nie nou bietjie druk op my laaste punt en ek seker hierdie is een van die grootste staatsgeheime by multi-choice. Maar wat beplan julle vir daai 6:00 tyd gee? Renaldo, dit sal voortydig wees om in enige detail in te gaan. Ek kan wel sê dat die kameras het nog nie begin rol nie, want as kameras begin rol, dan weet mense gewoonlik al daarvan, so dan kan mense nie meer die geheim hou nie. Ons doen altyd moeite by kykNET om die bedryf en die ongelooflike talent in die bedryf te vra op 'n gereelde grondslag om idees voor te lê, of dit nou vir nuwe dramas is en of dit vir sepies is. En daai proses gebeur elke jaar. En so daar is fantastiese idees. wat ek kan nou maak asof ons nog nie 'n gunsteling het nie, ons het al 'n gunsteling. En die kamera sal moet begin rol voor Getroud met Rugby ophou skiet. Nee, om 1 Oktober op lig te wees. So ons kan nie wag om daaroor te praat nie, maar jy weet, as mens oorhaastig is soms met iets, dan het jy nog nie eintlik hard genoeg daaraan gewerk nie. So ons wil baie seker maak dat ons die tyd wat ons nou gekoop het, deur om vir die Getroud met Rugby span eintlik meer kennis te gee as wat algemeen is in die bedryf, en ons het dit gedoen want mens wil nie mense jy weet te kort waarskuwing gee oor 'n ingrypende verandering in hulle lewensomstandighede nie. Ons gee nogal baie kennis in die geval en ons is baie dankbaar dat Dion Opperman se span gaan voortgaan met 'n korter kontrak van Getroud met Rugby tot die einde van September. Want dit gee ook vir ons tyd om seker te maak dat ons elke minuut gebruik om seker te maak dit wat na Getroud met Rugby kom is 'n baie, baie goeie produk. Ek is so dankbaar dat ek my droom kon uitleef en dat my droom waar geword het. En ja, dit is hartseer om tot ziens te sê. Maar nou sal net plek vir nuwe drome om gedroom te word en nuwe drome om waar te word. Maar ek sal dit altyd onthou as my eerste sepierol wat my grootste droom laat waar word het. Wat is jou gunsteling Getroud met Rugby oomblik van die laaste paar jaar? Deel dit gerus op kykNET se sosiale media blaaie en onthou daai hitsmerk Kassie-Kuiers. En terwyl jy so op jou slimfoon of TV rondsniffel, kyk gerus die afgelope paar seisoene van Getroud met Rugby op Catch Up of op die DStv app.